Hallo maats, baie welkom by ons volgende sabbatskoolles. Ons is nou by les 11 van die eerste kwartaal. Vandag is die titel van ons les, Jesus is lief vir my. Ons geheetekstvers kom uit Openbaring 4 vers 11 en dit sê, U, o God, is waardig om al die glorie, eer en mag te ontvang. Die boodskap is dat ons Jesus loof en prys, omdat hy die moeilike dinge vir ons doen. Moes jy al ooit iets doen wat regtig moeilik is? Jesus het iets baie moeilik vir jou gedoen. Onthou jy laasweek se spesiale aandete? Net nadat Jesus dit met sy disippels gedeel het, het hy saam met hulle bietjie in die tuin gaan stap. Bid vir my, het Jesus vir sy vriende gevra. En toe het hy so klein eentjie vooruit gegaan, sodat hy alleen kon bid. Hy het geweet dat hy binnenkort sou moes doodgaan. Vader, het hy gebid, ek wil nie ly nie, maar as dit u wil is, sal ek dit doen. God het 'n engel na Jesus toe gestuur om hom te bemoedig en om te vul met hoop. Toe Jesus teruggaan na sy vriende toe, het hy hulle allemaal aan die slaap gevind, net toe hy hulle die meeste nodig gehad het. Daar in die middel van die nag het die Joodse leiers gekom en Jesus gearresteer en hom na die hoëpriester toe gevat. Petrus het agterna gegaan. Hy het stilletjies nader gekom en by die vuur kom sit wat die wagte gebou het. 'N diensmeisie het hom gesien en gesê, "Dis een van Jesus se volgelinge," en sy het 'n vinger na hom gewys. Skielik was Petrus bang en hy het nie geweet wat om te sê nie en hy sê toe sommer, "Ek ken nie vir Jesus nie." 'N ander man het in die vuur se lig Petrus se gesig gebestudeer. Jy moet een van Jesus se spesiale vriende wees. Ek is nie, het Petrus aangehou. Later het 'n ander man gesê, hierdie moet een van Jesus se disippels wees. Ek weet nie waarvan julle praat nie, het Petrus uitgeroep. Jesus het gehoor wat Petrus sê. Hy het reguit na hom gekyk. Petrus het so sleg gevoel. Hy was so skaam. Hy het stilletjies weggehardloop en bitterlik gehuil. Die wagte het 'n blinddoek op Jesus gesit. Een het hom geslaan terwyl die ander uitgeroep het, as jy regtig 'n profeet is, sê vir ons wie jou geslaan het. Die Joodse leiers het om hom gestaan. Is jy die Messias? Het hulle vir Jesus gevra. Jesus het hulle geantwoord, binnekort sal ek op God se regterhand sit. Die gesigte van die leiers het gewys dat hulle baie, baie kwaad is. Hulle wou gehad het dat Jesus moet doodgaan. Nou toe nou. Hulle het gedink, dat dit moet gebeur met iemand wat homself God noem. Maar die Joodse leiers moes toestemming kry van die Romeinse goewerneur Pilatus. Die leiers het Jesus na Pilatus se paleis toe gevat. Pilatus het nie die leuns geglo wat hulle oor Jesus vertel het nie, maar hy was bang vir die Joodse leiers. Uiteindelik, toe hy dink hy het nie meer ander opsies nie, het Pilatus ingestem dat hulle mag doen wat hulle graag wil hê. Vat hom weg, het hy beveel. Die soldate het begin om Jesus te spot. Hulle het hom aangetrek in 'n purper kleed en hulle het 'n kroon gemaak van skerp dorings en dit op sy kop gesit. Hulle het 'n kamma neergekniel en voorgegee asof hulle hom aanbid. Maar eintlik het hulle maar net op hom gespoeg. Maar Jesus het nie met geweld opgetree nie. Hy het nie terugbeklei nie. Sy hart was besig om te breek. Maar hy was nie kwaad vir die leiers of vir die soldate nie. Hy het hulle vergewe, want hy was lief vir hulle. Jesus sou doodgaan vir al die mense. Jesus sou doodgaan vir jou en vir my.